Ben Kruger se seun Nico draf straks eersdaags vir die Amerikaanse Eagles teen die Springbokke in die Wêreldbeker toernooi uit. Is sy bloed nou groen of rooi, blou en wit? Ek reken ek sal vir die Bokke skree, maar as hy die bal het, skree ek vir hom. Wat anders kan jy doen? As my hemp laat maak met een kant FSA is en aan die ander kant Springbokke. Hulle sal nie die wedstryde hier uit nie. Jy kan dit op die internet kry. Maar hulle het nou die laaste 5 wedstryde van die FSA het hulle op ESPN3 gehad, wat jy net in Amerika kan kry. ESPN3 is 'n internetkanaal, maar jy kan hom nie hierso kry nie. Ek volg die game op Twitter. Dis nogal interessant om rugby op Twitter te kyk, hoor. Daai ouens meet alles. As jy Amerikaanse voetbal speel en jy wil skop, dan moet jy die bal vir 9 sekondes in die lug kan hou. As jy nie 'n bal kan skop dat hy vir 9 sekondes in die lug bly nie, dan kan jy nie skop in Amerikaanse voetbal nie. Dis hoe intens hulle is. Hulle meet alles en hulle het daai kennis oorgedra na rugby toe. Alles word gemeet. Alles word getoets. En die afrigters sal vir jou sê, hoorie, jy is nie vinnig genoeg oor 50 meter nie, jy moet werk aan jou spoed. Of jy kan nie genoeg gewig optel nie. Vir jou posisie moet jy kan 100 kg bench press, jy weet, daai soort van goed. So, hulle is baie meer op die statistieke as wat ons is. Maar die enigste ding wat ek mis in die Springbokspan is, daar's nie genoeg leeu's nie.